Die toring van Babel. Na die vloed, waar God vir Noag en sy familie gespaar het die mense weer meer geword en hulle het almal net een taal gepraat. As mense mos dieselfde taal praat, kan hulle mekaar mos verstaan en lekker gesels en planne maak. Die mense het begin dink dat hulle baie slim is en dat hulle enigiets kan doen. Kom ons bou 'n groot stad met 'n hoë toring wat tot by die hemel strek, het hulle vir mekaar gesê. Dan kan almal sien hoe goed en slim ons is. Die mense het toe begin bou aan die toring en dit het al hoe hoër en hoër geraak. Hulle het begin spog oor hulle hande werk. God het nie gehou van die manier waarop hulle optree nie. Hulle het opgetree soos mense wat dink dat hulle God nie meer nodig het nie. En toe besluit God om hulle taal te mekaar te maak en vir elkeen 'n ander taal te gee. Want toe kon hulle mekaar nie meer verstaan nie en daarom kon hulle ook nie meer saamwerk aan die toring nie. Want jy sien, as die een vra vir 'n baksteen, dan hoor die ander een dalk hy soek 'n graaf. En as die ander een vra vir sement, dan hoor die een weer hy soek water. Hierdie verskillende tale het die mense baie de mekaar gemaak. En dit was nou moeilik vir hulle om saam te werk. God het toe al die mense laat trek na verskillende plekke oor die aarde. En hulle moes toe maar ophou bou aan die toring. Van toe af het die stad met die toring die naam gekry van Babel. Dit beteken deur mekaar maak.